Goeiemôre, Dok Met wat praat. Het jy al ooit die gesegde gehoor, stilte voor die storm? Altyd doodstil voor die storm kom. En in die werklike lewe, in ons geestelike lewe werk dit ook so. Dinge is stil, dinge wil nie gebeur nie. Dinge wil nie by mekaar kom nie. Maar ek wil vir u sê, die deurbraak is op pad. Die grootste deurbraak in jou lewe, dit waarvoor jy al 'n lang tyd voor bid, dit is op pad. Storms is op pad. Storms, seëninge, groter as wat jy kan hanteer, is op pad. Lank het jy al gewonder wanneer gaan dit gebeur, en nou het jy het begin stil raak rondom dit. Nou aanvaar jy maar net die dinge wat rondom jou gebeur. Die tyd het aangebreek, my vriend. Jou deurbraak is op pad. Net hiervoor gaan jou groot deurbraak kom. Dit waarvoor jy gewag het, dit waarvoor jy al so lank al voor bid. Jou deurbraak lê vir jou in loer. Net hiervoor, dan verander jou hele situasie. Ek wil jou bemoedig, tel jou kop op, glimlag breed, hou jou oë gefestig op die kruis, hou aan glo, want jou deurbraak is net hiervoor. Herlewingsgroete.